Byron Mini, wie ken hom? Byron, ek hoor as jy op die stage is, dan begin jy met wat? Dames en here, sit jou glasie in die lug en sê ahoy, Hoekom? want die lewe is 'n lied. Okay. So Byron, hoekom in Klerksdorp? Ek wil dit eers weet. Jy boer hier. Nommer 1, ek boer nie, glad nie nee. Glad nie. Ek wou altyd 'n boer gewees het, maar nou is ek 'n musikant. It's weird. Okay. Klerksdorp, die lekkerste mense in die land. Eerlikwaar, dit is net altyd so lekker om hier te kom kuier en ja, dankie vir almal van Klerksdorp area. Ek het gesien, ons het 'n post gehad op Facebook wat hulle wys julle het nou jetskis met 66. So daar's nie meer bikes nie. Het hy jou ingebring? Die dinge verander in die Kaap dan. Yes. Vinnig vinnig. Vinnig vinnig. Shows. Wat is jou gunsteling as ek dit so kan sê? My gunsteling show is altyd vir 'n klein intieme groep mense wat net musiek en die lewe geniet en net vergeet van gister, fokus op môre. Ja, dis 'n nice ding. En kan ons iets nuuts verwag? Wat wag vir Ja, ons? binnekort 'n nuwe single wat gaan drop so einde Augustus. So ja, kyk op die uitkyk vir hom. Ons is besig met 'n hele nuwe proses. Ons het 'n lekker nuwe band bymekaar, goeie musikante en ons gaan net die hele Suid-Afrika plat toer. Het jy nou op die oomblik op 'n toer of gaan jy Ons van is hier op af 'n terug toer, Kaap ja, ons noem hom die Noord-Kaap tot in Gauteng. Byron Mini musiektoer. So ons het nog so, ons het nou gedoen 4 optredes, Kimberley, Bloemfontein, Stilfontein sowel as gisteraand by die Orkney, in Orkney en ons is nou op pad Krugersdorp toe en dan is ons in die hele Gautengeling. So kyk op die uitkyk asseblief op al my sosiale media Byron Mini Music. Gaan follow ons asseblief Instagram, Facebook, YouTube, wherever en kom kuier saam met ons. Ek hoor jy is stout. Is dit regtig so? Lyk dit so. Ek gaan nie daai antwoord nie. Baie dankie vir jou tyd. Baie dankie vir julle. Dat jy hier kom maak het. Great. Ons gaan jou nou nie by Vlam met Hawk se fees sien nie, maar Ongelukkig kan ek nie daar wees nie, maar yes, volgende jaar verseker. Ek gaan daai datum, ek dink is die 28ste. 28 Augustus. Miskien is hy volgende jaar Ah, dieselfde. September. September. Maar daai datum het ek klaar vir hulle almal gesê, gaan ek die 1 Januarie skryf ek hom klaar Klaar uit. vas met 'n permanent marker op my kalender. Dankie vir jou Great. tyd. Ons waardeer Liefde, jou. Dankie vir julle. Dankie.